ek wil vir julle dankie sê. Ek wil vir julle dankie sê. Ek sê dit baie, maar ek is regtig lief vir julle en ek is dankbaar dat ek die voorreg het om deel te kan wees van julle en die voorreg het om betrokke te mag wees in julle lewe. So, ek is lief vir julle en ek waardeer julle. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie weer in die wonderlike naam van ons Here Jesus dat ons vanaand hier kan saam wees. Here, en my hart is vol om te dink, Here, hier is ons as u kinders saam in die middel van die week en dit hou nie op om my te verras om te weet, Here, hier is ons 'n klomp mense saam wat dieselfde voel, dieselfde roeping het, dieselfde belewenis het dat ons 'n redder het en dat dit ons dring, Here, om te weet, dit gaan nie oor hierdie wêreld nie. Waar ons vanaand hier saam is om na die woord te kyk, wil ek kom vra dat u my uit die storie uit sal haal en dat u met elkeen van ons sal praat deur die Heilige Gees. Ons sal ontmoet waar ons is. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê Amen. Amen. Alex het gesê dat ons vorige hemelvaartdiens was 3 jaar terug en ek wil net vir julle verduidelik hoekom ons so sukkel, want daar is nie baie plekke in die week wat so groot is wat beskikbaar is die week nie. So, wie van julle was by All Star gewees laas? Wie van julle was by All Star? Okay, so dit was die laaste een wat ons gehou het en toe het All Star, ek weet nie wat het gebeur, die bankrot gespeel of iets, maar hy is toegemaak en toe het ons net nie weer 'n plek gekry nie, maar die skool het karate gehad altyd hierso. En ons vat 'n kans. Anneke, waar is hy? Anneke, bel net die skool en vat net 'n geweldige groot kans en vra of ons kan. Hulle sê ja. En ons sê okay, wat sal dit ons kos? Nee, hulle kan verniet kry. Is die Here nie goed nie? Ja, prys die Here. Prys die Here. En net vir die van julle wat laat ingekom het, die kollekte wat ons vanaand opgeneem het, Alex het dit mooi gesê, maar dit gaan om predikante op te lei. En dis mense in ons eie gemeente. So dankie ouens, dankie dat julle bydra. Nou ja, op die kerkkalender is vandag gemerk as hemelvaart. Nou kom ek sê gou-gou vir julle dat veral in die baptiste kringe, die van julle wat nog nie weet ons is 'n baptiste kerk nie, ons is 'n baptiste kerk en weet moenie nou Google wat dit is nie. Jy kan na die tyd Google wat dit is, maar dis ok. Jy sal veilig wees as jy nie weet wat dit is nie. Dis fyn. Die baptiste staan nogal daarvoor dat hulle nie eintlik daar hou nie. Weet so, hulle is half weet skiet teen daar in die ABK hou baie keer sommer vergaderings dan hulle vergeet is hemelvaart vandag want ons is nie gedwing om daar soos hierdie te hou nie. Maar julle kan om julle kyk, saam met my het julle 'n behoefte om so dag te herdenk en dis hoekom ons hier is, ons herdenk hemelvaart en ek het vanaand spesiaal voorberei om julle te praat rondom wat is die betekenis van hemelvaart vir ons vandag hierso. En ek wil een vers lees wat weier gaan is hemelvaart, want onthou dit wat hemelvaart was 'n gebeurtenis wat op een dag plaasgevind het, maar wat die Here Jesus in ons harte kom doen het 'n lang termyn 'n ewigheidsimpak. Amen. Amen. Nou hoor gou hierdie vers in Hebreërs 11 vers 6 en dit sê as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en die beloon wat na hom soek. Nou vriende, ek weet, jy's vanaand hier, ook omdat jy na die Here soek. Jy soek 'n dieper verhouding met die Here. Jy soek om 'n lewe te hê wat in lyn is met die Here, wat hy van ons verwag. Wie sê amen daar? Amen. En ek het vir jou nuus vanaand, dat jy dien 'n God wat beloon. En wanneer jy die Here soek en daar's 'n ding waar jy moet oorwinning kry in jou lewe, hy gaan vir jou beloon, want hy is die God wat beloon, hy is die God wat oorwinning gee. As daar sonde is in jou lewe waarmee jy sukkel vanaand en jy kort 'n deurbraak, dan is jy by die regte plek. En dis om by die Here Jesus se voete te wees en te sê, Here, help my, want hy is die God wat die beloon wat in hom glo en na hom soek. Amen. Amen. Nou oké. Okay. Die teksgedeelte, jy kan jou Bybel oopmaak by Handelinge 1, en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 1 tot 11. Dit is 'n paar verse, en dan gaan ons 'n bietjie rond staan op hierdie verse, en dan gaan ek 'n paar gedagtes met julle deel rondom dit. Handelinge 1, vanaf vers 1 tot 11. My eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het van die begin af. Hy verwys terug na die evangelie volgens Lukas. Dis Lukas wat hierso skryf. En hy skryf aan Theophilus. Ons is nie doodseker wie dit is nie. Was dit Paulus se regsverteenwoordiger terwyl hy in die tronk was? Ons vermoed so.
En hy sê, ek skryf nou hierdie, ek het deeglik navorsing gedoen. So my eerste boek, Theophilus, het ek geskryf oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af tot die dag van die hemelvaart, voordat hy die hemel opgeneem is. Hy het, deur die Heilige Gees bevele aan die manne, wat hy as apostels uitgekies het gegee. Na sy dood, het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hulle ook beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk van Israel weer gaan oprig? En hy het hulle geantwoord, dis nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. En dan vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. En die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien, opgaan het. Waarom is Jesus se hemelvaart vir ons belang? Waarom het ek en jy 'n behoefte om vanaand hier by mekaar te kom, in die koue uit te gaan, in die donker uit te gaan, môre is nog 'n werksdag, en hier by mekaar te kom en die Here te aanbid. En ek die rede daarvoor is, in die Ou Testament het Abraham hulle en Moses hulle en Jakob hulle het altare gebou waar hulle gekom het. As hulle ontmoeting met die Here het, bou hulle altaar, en die rede hoekom hulle altare gebou het is om 'n offer aan die Here te bring, maar hulle het nooit 'n altaar afgebreek nie. Hulle het weggegaan en dan as die kinders daar kom, dan het gesê Hier het my pa Abraham, hier het oupa Abraham 'n ontmoeting met God gehad. Hier het oupa Jakob, of my pa Jakob, hier het 'n ontmoeting met God gehad. En hier is sulke geleenthede wat ons by mekaar kom, amper altare wat ons bou, geleenthede wat ons mekaar herinner aan belangrike momente in die koninkryk en die evangelie en in ons eie lewe. Ok, so, dis waarna ek wil kyk. Nou, ons lees hier die interessante ding dat Lukas sê, Jesus het met baie onbetwisbare bewyse aan hulle gelewer dat hy lewe. Jy het daai vers gehoor, nê? Nee. En wat wonderlik is, die disippels was ooggetuies van wat die Here Jesus gedoen het. Hulle was daar. En weet jy, vandag is ek en jy die ooggetuies. Kyk om jou. Dis wat die Here doen. Wie van julle het 'n getuienis van iets wonderlik wat die Here in jou lewe gedoen het? Wie kan sy hand opsteek vir dit? Wie kan amen sê daarop? Ok, so almal van ons is ooggetuies, net soos vir die disippels, net soos vir die apostels, net soos vir die vroeë kerk. Getuies was ooggetuies van wat die Here gedoen het, is ek en jy 'n getuie van wat die Here gedoen het. En asseblief ouens, jy mag nie stil bly oor wat die Here gedoen het in jou lewe nie. Maak jou mond van jou oop en praat wat die Here gedoen het. Ons is ooggetuies. Nou, Johannes 16 vers 7 lees ons dat die Here Jesus met sy disippels praat en hy sê vir hulle hierdie woorde. Hy sê vir hulle, is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak die Heilige Gees nie na julle toe kom nie. Nou ok, op hierdie vraag van waarom is Jesus se hemelvaart vandag nog betekenisvol, ons kan baie redes gee. Ons gaan vanaand, ek het gedink toe ek voorberei het, aan ten minste 7 of 8 redes hoekom dit vandag betekenisvol is. Maar ek weet julle werk môre en julle kan nie vanaand tot 11:00 toe saam met my sit nie, so ek het net 'n handvol gekies om met julle te praat. So daar is meer, maar ek het die gekies om vanaand oor te praat met julle en ek glo ook die Here, die Heilige Gees gaan vir ons vanaand die woord 'n bietjie oop. Okay, so die eerste waarheid wat ons herinner aan word rondom die rondom die hemelvaart, en dit kan jy op jou raamwerk skryf as jy 'n raamwerk het, is Jesus het goeie werk gedoen. Jesus het 'n goeie werk gedoen. Hy was op aarde, hy het 'n goeie werk gedoen en sy tyd was nou verby, moet nou aangaan. En dit sê Handelinge 1 vers 1 tot 2. Dit sê my eerste boek Theophilus het ek geskryf oor alles wat Jesus gedoen het, van die begin af tot op sy hemelvaart. So wat Lukas gedoen het, en onthou, weet julle wat vir my wonderlik hoe die Here werk? Is jy dink jy's nou besig met 'n ding in jou lewe en jy dink die doel van dit is hierdie spesifieke taak. En intussen is die Here besig met 'n, kan ek 'n Engelse woord, backstory wat jy nie weet nie, en hy's besig om goed in plek te sit om 'n ander doel te bereik. Byvoorbeeld Paulus is in die tronk, Lukas voel hy moet sy
broer in Christus verdedig, hy skryf die Lukas evangelie, doen al die degelijke navorsing, hy skryf die Handelinge evangelie om die vroege kerk op te vang, en hy stuur hierdie vir Theophilus, en Theophilus kry dit, en hy moet nou vir Paulus verdedig, en al die goed gaan aan, en hulle dink, hulle doen goeie werk, stem julle saam, hy dink, hoorie, ek is besig om hierdie goed by mekaar te skryf, intussen, is God bezig om een baie groter werk te doen, om seker te maak, Handelinge kom by ons uit. Besef julle, as Paulus nie in die tronk was nie, en Lukas het die gevoel, hy moet vir Paulus verdedig nie, en Theophilus was nie daar om te help nie, dat ons nie Handelinge gehad nie. En ek wil nie, hey, jy moet vast kyk in jou situasie vanaan, en denk, well, this is it. This is it, well, ek is nou in a jam, en dis nou waar ek is. Denk julle, Paulus was in a jam gewees. Ek dink beslis so. Net so maar een wijf is om hoof later aan. Dit het nie vir hom opgehou nie. En vanavond moet jy anders kyk na jou situasie. Want Christus het goeie werk gedoen. Amen. Oké, okay, ek gaan dit verder vat. Want ons kyk nou in die Nuwe Testament. Almal kan saamstem dat hy een goeie werk gedoen het daar. Ek wil verder gaan na nog een vers. In Lukas 18 vers 19 kom een man na Jesus toe. En hy noem hom goeie leermeester. Julle allemaal onthou die story, Jesus spreek om toe aan, en sê vir my, hoekom noem jy my goed? Net God is goed. En ongelukkig is ons taal een bietjie gebrekkig, want ons het net een woord vir goed, en dis goed, stem julle saam. Maar soos die trappe van vergelijking gaan, is goed beter en? Ja, het geweet, iemand gesê botter. Okay, goed beter, amper sê ek nou ook botter, beste. So met ander woorde, goed is maar derde in die rij, nee, by ons. As my kind by my kom, en hy sê, weet, en hy sê, hier is my rapport, en ek sê, oh, al die rapport lyk goed. Denk julle, ek is baie beïndruk daarmee. Weet, dit is eintlik meer so keierig. Ok, so, goed is nie vir ons so goed nie. Maar die woord wat daar gebruik word, is nie die goed, beter, beste, wat ons in ons taal het nie. Daai woord van goed, het te doen met een absolute reinheid en een hoë moraliteit, en dit is eintlik onvergelijkbaar. Dis hoekom Jesus vir hom sê, wacht een bykie, jongman, hoekom gebruik jy hierdie woord? Hierdie is een groot woord. Ek kan onthou, toe ek net tot bekering kom, was daar een ander oukie wat die woord magtig gebruik het. Magtig. En ek het gedog, hey, dis nou een cool kras woord sonder om te vloek, want Christene mag nie vloek nie. En ek het so 3 keer magtig gesê by die huis, toe sê my ma, ja, dis daar maar een woord wat nie eintlik by mens pas nie. Dis iets wat by God pas. Het is ook opgehou om magtig te gebruik. Maar toe besef ek later toe ek theologie swat, is eintlik almagtig. Weet, dis nie net magtig nie. Maar net so is goed. Hierdie woord goed, hou verband met God. Nou kan ek julle net sê, waar kom die woord goed ook voor, want daar is een paar van julle wat nou dink aan hierdie vers, en ek moet julle net eers reg help. Sorry, want ek is bang, jy gaan nou vir die rest van die diens dink aan hierdie vers, en ek gaan vir jou julle maak. Paulus sê, een man wat trou doen goed, maar om ongetrou te doen, doen hy beter. Moet nie nou amen sê nie, jy gaan diep moeilikheid kry. Maar ek wil net vir jou nou sê, daai woord goed, is nie dieselfde woord in die Grieks, as wat hier voorkom nie. Ek wil net, jy moet het nou weet. Weet so, ek wil nie vir jou wees hoe arm is Afrikaans. Ons het hier goed, en ons gebruik het daar, ons gebruik het hier, maar het het nie dieselfde betekenis nie. Maar ek wil jou toch op 'n ander vers wees, waar het wel dieselfde woord is. En dis in Filippense 1 vers 11. Sê, dis dieselfde woord wat die rijke jongman gebruik het vir Jesus. Sê, ek is vooral daarvan oortuig, dat God wat een goeie werk in julle begin het, dit eind hy sal voer op die dag wanneer Christus Jesus weerkom. So kom ek hoor net gauw, wat het God in ons begin? Wie sit hier so en sê, God het een goeie werk in my begin? Hierdie is nie een goed beter, beste nie. Hierdie is die werk van God. Daar is een God werk in jou gedoen en is een goeie werk. Dis Godse hande. En ek wil vanavond vir jou sê, hy is nog nie klaar met jou nie. Daai vers sê so. Hy sê, hy gaan dit klaar maak op die dag wanneer jy gereed is om hemel toe te gaan. So jy moet verstaan, die Here het een goeie werk gedoen in my en in jou. En dis een van die goed waarin die Here se hemelvaart ons herinner. Amen. Alright, ons gaan nou nummer 2 toe. Ons gaan nummer 2 toe. Tweede waarheid waarin hemelvaart ons herinner is, Jesus stuur vir ons die Heilige Gees. Nou, hier is dalk die een wat voor die hand liggendste is. En ons gaan nou Sondag praat oor Pinkster, en ek sal bly wees as julle allemaal daar wees, want ek dink dit is belangrijk. Ek dink, in ons gemeente, het ons nog nooit Pinksterdienste gehad, en ek het gedink, hier is een goeie tyd om nou Sondag en volgende Sondag te praat oor die Heilige Gees. Handelinge 1 vers 4 tot 5 lees ons, terwyl hulle weer een keer saam was aan tafel, het hy hulle beveel, dis Jesus, moenie van Jerusalem weggaan nie, maar bly wag op die gawe van wat die Vader beloof het.
En dan hierdie woorde, soos julle van my gehoor het, Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binnen 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Jesus maak het baie duidelik aan sy disippels dat hulle nie moet weggaan van Jerusalem af nie, want na die hemelvaart gaan die Heilige Gees kom. Nou, vriende, ons wag nie vir die Heilige Gees om meer te kom nie. Die Heilige Gees het gekom. En as jy vanavond hier so sit, en jy is 'n kind van die Here, dan sê die woord, dis God se Gees, wat saam met jou gees getuig dat jy sy kind is. Dus jy weet jy is sy kind. En as jy vanavond hier sit, en jy twyfel, dan kan dit wees, dat jy nog nie gered is nie. So, daar is goeie rede hoekom jy sou twyfel, en as jy vanavond hier sit en jy twyfel dat jy werklik 'n kind van die Here is, dan is dit vanavond die geleentheid om reg te maak, om te sê, Here, ek wil sekerheid hê in my hart. En kyk, ons gaan aan met ons boodskap. Johannes die Doper, stem julle saam met goeie werk gedoen. Hy het goeie werk gedoen, hy het die groot boodskap verkondig van bekeer julle, want die koninkryk van God is nader. Natuurlijk, hy verwys na Jesus wat moet kom. En wat het hy toe gedoen? Dan doop hy die mense. Hy doop die mense en dit was wonderlike tyd. En dit was so wonderlik, kan jy dink dat Johannes die voorreg gehad het om Jesus te doop. En van Johannes het Jesus gesê, kyk ek vertel julle 'n ding, van al die profete wat voor hom was, was hy die grootste. Weet jy wat sê hy volgende? Maar van almal wat na hom kom, is hy die kleinste. Dit beteken wat Jesus eintlik sê daar is, ons wat hier sit, is groter, nie as gevolg van iets wat ons gedoen het nie, maar hoekom sal hy dit sê, en hou vas, ek weet julle weet wat die antwoord is, maar gaan dit nou verder gaan. Hy sê, okay, so, Johannes het kom om ons met water te doop, maar hy wat na my kom, gaan julle met vuur doop, met die Heilige Gees doop. Nou lees ons in Johannes 14 vers 12. Dit verseker ek, en ek is almal se aandag by, niemand sal, as jy ou langs jou slaap, maak hom nou wakker, want hy moet dit hoor. Okay, Johannes 14 vers 12, sê die Here Jesus hierdie woorde, en ek moet vir julle sê, as jong gelowige, het ek hierdie vers helemaal verkeerd verstaan. Hy sê, dit verseker ek julle, wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge doen as dit, omdat ek na die Vader gaan. Nou, weet julle, ek kan in baie dinge dink wat Jesus gedoen het. Maar ek kan nie aan iets groter dink. Kan julle aan iets groter dink? Wat is die heel grootste ding wat een mens op aarde kan doen? Wat sê julle dink is die wildste wonderwerk wat kan plaasvind? Is om iemand uit die doodheid te laat opstaan. Nou daar is ouens in Johannes wat probeer om dit te doen, maar dis nie heeltemal reg nie, as jy die Koran gevolg het. Ek en jy kan nie groter wonderwerke doen as wat Jesus gedoen het nie. Dis nie waarvan hy praat nie. Wat sê hy as hy vir die disciples dit sê? Kom ek sê vir julle wat hy sê. So Jesus loop en doen al die wonderwerke, en denk julle hy het redelike amazing wonderwerke gedoen. Almal wat hom gevolg het, het iewers te doen gehad met een wonderwerk wat hy gedoen het. Daar's van sy disippels wat in die begin daar was, hulle moes van die wyn gedrink het wat Jesus gemaak het van die water, julle onthou dit, nê? Dit moes nogal iets gewees het, maar okay, dis nie so groot nie. Daar was al hierdie 5000 mense wat hom gevolg het, daar was twee geleenthede wat hy van die brood en die visse neergemaak het en almal daarvan geëet het. Verbeel julle self, julle was daar, julle het dit gesien. Daar was al daar geleentheid waar hulle hierdie huis was en die dak is oopgebreek en hier laat sak hulle 'n verlamde ou en daar loop hy uit. En daar was al by die bad van Bethesda, julle onthou daar, toe was al Lazarus wat dood was, die 10 Lazarus waarvan net een teruggekom het en dankie gesê, al hierdie wow, wonderwerke. Wie van julle sou ook in Jesus geglo het as julle dit goed gesien het? Ek het vir julle slegte nuus, jy sou nie. Want ons is nie beter as daai mense wat geleef het nie. En wat het gebeur die oomblik, toe die eerste ou skree, kruisig hom! Toe is dit soos, asof die mense se proppies allemaal afval. En toe skree allemaal wat. Dit is soos die grapie wat sê, die optogte wat plaas van die eerste ouens skree iets, en die tweede ouens skree iets, en die derde ouens het nie eens jou clue waar dit gaan nie, hulle skree het, om na die ander ouens skree. Hou jy dit beleef? Ok. Nee. Hulle het Jesus gekruisig. Dieselfde ouens wat die brood geëet het, dieselfde ouens wat Lazarus uit die dood uit sien opwek het, dieselfde ouens, hulle gaan kruisig Jesus. Hoekom? Want die Heilige Gees is nog nie uitgestort. Ek en jy kan groter dinge doen as wat Jesus gedoen het. Want ons het die Gees van God in ons. Die Heilige Gees is op ons uitgestort. En dis nie iets wat ek en jy sou fancy nie, dis hoe God het bepaal het. God het dit so bepaal dat ek en jy daai goed kan doen, dat ek en jy groter dinge kan doen. En ek wil vanoggend 'n ding besweer by jou, dat jy wonderwerke gaan soek. Jy mag nie wonderwerke soek nie. Jesus sê, dis 'n bose geslag wat tekens en wonderwerke soek. Ok, so daar's 'n man met die naam Thomas.
Hij was een van die disciples. En toen Jezus uit die dood het opstaan, en toen was hij niet daar nie, want hij was op een andere plek. En die disciples zeiden: Jezus is opgestaan. Jezus is opgestaan. En ze zeiden: er is niet een kans dat Jezus is opgestaan. Als ik niet mijn vinger in zijn wonde kan steken, dan geloof ik niet. Jezus verschijnt in om en zegt: Thomas, kom sit jou vinger in mijn wonde. En Jezus sê hierdie woorde vir my, sê reg hiervoor. Geseend, nee, jy glo, omdat jy sien. Geseend is jy, die wat glo al het hulle nie gesien. Vriende, jy is meer geseend as jy glo vandag, en jy het nog nooit een wonderwerk in jou leven gesien. Jy is meer geseend as jy glo, al het jy nog nooit enige bonatuurlijke super belevenis gehad nie. Die Bijbel sê, Jesus sê, jy is meer geseend. Wie sit vandag hier so en sê, ek het die woord van die Here en ek het die Heilige Geest in my hart, en ek het nog nooit een wonderwerk in my leven gesien, wat wow was. Wie van julle kan dit sê? Ek wil vir jou sê, Jesus sê, jy is meer geseend. Jy is meer geseend. So, ons word herinner, dat die Heilige Geest gestuur is. Ons word herinner dat ons groter werk gaan doen as wat Christus gedoen het. Want weet jy wat, dis die wonderlikheid, en hoor dit gegee so. Sien, ek en jy is bang, ons moet getuig, want ons moet nou wonderwerke doen, want ons moet die mense oortuig. Want dis precies wat Jesus sê, julle gaan groter dinge doen. Jy gaan nie wonderwerke nodig hê nie, want dis die Gees van God wat mense oortuig. Amen. Jy het nie nodig om wonderwerke te doen nie. Ouens, moet jouself nie ophang om tekens te soek nie. Moet jouself nie ophang om wondertekens te soek nie. Want die meeste mense wat wondertekens gesien het, het nie geglo toe hulle het gesien het nie. Al het Jesus gekruisig. Ek is dankbaar vir die Here dat ek in hom kan vasthou en dat die Gees en die woord vir my genoeg is. Amen, wie kan amen sê dan? Amen. Ok, nummer drie. Die derde waarheid waaraan die hemelvaart ons herinner, is dat Jesus sy regmatige plek inneem. En dit het 'n implikasie op ons leven. So Jesus neem sy regmatige plek in. Handelinge 1 vers 9 sê, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Ek wil net Markus se weergawe ook lees. Markus sê dit so mooi, hy sê, nadat die Here Jesus klaar met hulle gepraat het, is hy in die hemel opgeneem, en hy het aan die regterhand van God gaan sit. Jesus het op sy regmatige plek gaan sit. Nou, dat is baie goed, dat is baie verskillende rolle wat Jesus speel daar. Ek gaan net drie vinnig vir julle noem. Nommer 1, en dit is, Jesus is koning. Jesus is koning. Of ek sy koningskap aanvaar of nie, hy bly koning. Die feit dat ek om 'n koning maak in my lewe of nie, maak niks aan sy koningskap nie. En ek en jy moet onthou, toe die Here Jesus aan die kruis gesterf het, het hy vir Pilatus gevra, toe hy sê, is jy 'n koning? Toe sê hy dit soos hy sê. Dis soos jy sê, maar my koningskap is nie van hierdie aarde nie. En ek wil jou herinner hieraan, en ek gaan jou nog baie herinner daan, dat ek en jy behoort nie aan hierdie wêreld nie. Sê nie vir jou langs, en jy behoort nie aan hierdie wêreld nie. En hierdie wêreld behoort ook nie aan jou nie. Ons koningskap, ons burgerskap, is heeltemal van 'n ander plek. En ek wil net twee verse lees wat die majesteit van die Here Jesus uitbeeld. Romeine 14 vers 11 sê, so seker as ek lewe, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely. Hoor die elke tong, weet jy wat, elke liewe tong, of hy geglo het of nie geglo het nie, elke liewe knie, of hy geglo het of nie geglo het nie, die dag, wanneer hy die Here ontmoet, gaan sy knie buig en sy tong gaan bely, U is die Here. Amen, amen. Maar dat is nog een wonderlike vers, en dit kan ons in Openbaring 19 vers 16, wat sê, hy is die koning van die konings en die Here van die heersers. Daar is nie 'n hoër gesag as hy nie. Hy het opgevaar hemel toe om sy regmatige plek in te neem. Ons koning, jou koning, sit op die troon vandag. Ek hou van hy gesegde, ek het eendag gesê, ek het nog nie kans gehad om lekker 'n preek te gebruik. Maar wat sê die gesegde het? Doesn't matter who's president, Jesus is king. Nou okay, so hy is ons koning. Nommer 2, Jesus is ons hoofpriester. En ek weet, dit klink soos 'n ou term, en ons weet nie heeltemal altyd wat dit beteken, ons weet nie altyd wat om daarmee te maak nie, maar ek wil jou net herinner in hierdie gedagte, toe Jesus gesterf het, die voorhangsel in die tempel geskeer, wie daai voorhangsel geskeer? God het dit geskeer. Nou hoorie, God het in Levitieke, in Exodus gesê, daar moet 'n voorhangsel kom, dat die mense mag nie in die
in die allerheiligste ingaan nie, ook by die tabernakel, hulle mag nie, net die hoëpriester mag daar ingegaan nie, en nou, God het die bevel gegee, dit moet daar wees, en nou skeer hy dit. Met ander woorde, hy het die begin van die seisoen gehad, en hy het nou die einde van die seisoen aangekondig. En die hoëpriester, sê Hebreërs 4 vers 14 tot 16, wat ek en jy nou het, is die hoëpriester wat medelee het met my en jou. Onthou, die priesters was baie geïsoleerd daar. Bietjie meer as die dominees van vandag. Jy weet mos wat sê hulle van die dominees. Die week is hulle onsigbaar en op 'n Sondag onverstaanbaar. Nou die priesters, hulle was geïsoleerd, hulle mag nie land besit het nie, hulle was baie geïsoleerd, so weet, hulle het redelijk nie sonde gedoen nie. Maar voordat hy vir die volk een sondeoffer moes bring, moes hy eers vir homself een sondeoffer bring. En jou ook priester, hoef nie een sondeoffer vir homself te bring nie, want hy het geen sonde nie. Sê bietjie amen toe. En dit geef vir my en jou geweldige vrymoedigheid om te weet, hy het die aarde gekom, hy was versoek deur Satan, hy was regte versoeking, hy was honger, hy was dors, hy het geheil oor Lazarus, hy was doodsbenoud in die tuin van Getsemane, hy het deur al hierdie dinge gegaan, net soos wat ek en jy vandag deurgaan. En het nie gesondig nie. En dis hy wat nou ons hoëpriester is. Prys die Here, sê 'n bietjie prys die Here. Ok, maar dit bring ons op die laaste ene. Van hierdie ene wat Jesus doen. Hy bid vir ons. Hy bid vir ons. Kan jy weer my prentjie opgooi van die bid van die stoele toe, Chris? Tiffany. Ek was so bemoedig met ons vas en gebedsaan, om te weet dat ons bid saam. Hier is die gemeente wat bid. En jylle weet, hier is my ernstig, ek wil hê ons moet bid. Ons moet 'n biddende gemeente word. Amen. Amen, en is my lekker om foto's soos daai te sien, is lekker vir my om my foto te sien, ek gaan vir my een groot foto opmaak van die vas en gebed aan, ek gaan vir my, as ek net weet wie daai foto geneem, hy moet vir my die oorspronkelijke instuur, dat ek een groot foto kan maak, van ons as gemeente wat regtig bid, wie van julle voel bemoedig daardeur? Ok, ek het seker, Anneke het my gesê, daar was 30 of 40 kaartjies wat ingekom het, van ons nuwe siklus mense wat sê, hoor ek wil vir jou bid, Anneke, jy het nog nie eens alles gekry nie, want mense het vir my SMS en WhatsApp gestuur, ek moet het nog vir jou terugstuur, en om te sê, hier is mense wat sê, Johan, ek wil saam met jou bid, en hier is 'n persoonlike ding, dit is nie net die gebedsgroep nie, dit is vir my persoonlik, en ek sê vir die Here, dankie daarvoor, maar, denk julle, ek is bemoedig, dat julle vir my bid, denk julle ek is, ja, sê gou vir my, ek probeer gereeld vir julle bid. Ek het 'n groot gebedsbord in my kantoor. Ek weet nie wie van julle dit al gesien het, met julle foto's. Ek sal dit vir julle foto wys. En ek probeer bid, maar julle, dit is moeilik om vir elke foto te bid. Maar ek hoop het bemoedig jou, dat jy weet ek bid vir jou ook. Bemoedig het jou. Ok, nou wil ek julle ietsie sê wat van die Engels sê, hulle van die charts af is. Ons het nou vir mekaar gesê, hoorie, dit is nou nice dat jy vir my bid en ek vir jou bid. Maar wat as ek vir jou sê, Jesus bid vir jou. Jy het gehoor. Hoor gou mooi, hoor gou mooi. Jesus bid vir jou. Glo jy my? Hebreërs 7 vers 25 sê, hy, dis die Here Jesus, lewe vir altyd om vir julle by God in te tree. Vriende, jy moet vashou aan hierdie ding, dat weet jy, ek bid vir jou, en ek is blij as jy bemoedig is, dat ek vir jou bid, en hier is 'n biddende gemeente, en jy moet saam met my blij wees, dat hier 'n biddende gemeente is, maar ek wil hee, jy moet jou vreugde en blijdskap vind in die feit, dat die Here van die Here van die leerskare, die koning bo alle konings, bid vir jou, maak dit jou opgewonde, amen, ok, laaste ene, hiermee gaan ek afsluit, Jesus kom om ons te haal. Jesus kom om ons te haal. Hemelvaart herinner ons dat Jesus kom om ons te haal. In Handelinge 1 vers 11 staan daar, toe sê Jesus vir hulle Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle om na die hemel toe sien opgaan. Ek wil afsluit met hierdie gedagte, en ken of julle kan nader staan. Ek wil afsluit met hierdie gedagte, want sien, ons is nou in die jaar 2019, en ons is halfpad met hierdie jaar. En ek was by een tannie wat begrawe was hierdie week. Ek was by 'n ander tannie wie se ma gesterf het in hierdie week.
En dan is my skoonouma, ek weet nie of dit reg is nie, is ook begrawe in hierdie week. En ek, wat hulle drie allemaal in gemeen het, hulle het lekker lang en vol lewe gehad. En mens dank die Here as jy dit gehad het. Maar vriende, vanavond moet ons mekaar ook herinner, dat daar waar die Here Jesus is, gaan ons ook wees. En dalk dink jy 90 jaar is lang. Maar ek wil jou kom bemoedig, het maak nie saak hoeveel moeilikheid jy in hierdie lewe gaan kry nie. As jy jou oë op die Here Jesus hou, gaan jy die vermoei om te volhard tot die einde toe. En dan gaan ek en jy by die Here wees. En daar leer die Bybel ons, daar gaan die trane wees nie. Daar gaan nie hartseer wees nie, Openbaring 21 gaan lees, daar gaan nie smart wees nie. Daar gaan nie, waar is die mense met die seer jippe? Waar is die mense met die seerjepe? Daar gaan die seerjepe wees. Waar is die mense met die afbene? Bertu, jy gaan een bene hê daar, hoor? My charismatic movie kom uit daar. Waar is allemaal met brille? Vat jou bril gauw en hou hom in die licht. Hou jou bril gauw in die licht. Ek wil even met jou bril in die licht gaan. Daai bril gaan in die asblik wees. Hy, weet jy wat so wonderlik? Jou bril kan nie saam gaan jimmel toe die. Want jy gaan hom nie nodig hê. Amen? Jy wat suiker het, jou suikerprobleem gaan opgelos wees. Ek wil even verstaan, hierdie lewe gaan verby. En ek en jy gaan by die Here wees. En dalk het daar slegte goed in jou lewe gebeur, en daar is hartseer, daar is seer, daar is spanning, en dit is nie lekker by die werk nie. En jy het al hierdie goed wat gebeur in jou lewe, en ek wil hê, jy moet morgenoggend opstaan, en nie jou oog op hierdie goed hou nie, maar jy moet jou oog op die Here Jesus hou. Want het is wanneer jy oog van die Here Jesus afval, wat jy soos Petrus sing. Jylle gaan lees die gedeelte, waar Petrus op die water loop. Hy sê vir die Here Jesus, Here, as dit werkelijk is, laat my op die water loop. En die Here sê vir hom, kom. En hy loop. Maar ons lees daar, toe sien hy die golwe. En wat doen hy toe? Hy sing, ouwens, asseblief, ek kom pleit vanavond by jou. Hou jou oog op die Here Jesus. Hou jou oog, as jy vanavond besig is om te sing, dan is dit tyd om vir die Here te roep en te sê, Here, help my. Hou jou oog op die Here. Ag vriende, ek is so dankbaar dat ek vanavond net met jou oor hierdie goed kon praat, en ek wil net vanavond vir jou bid. En ek wil vanavond, hierdie is my uitnodiging aan jou. As jy vanavond hier so sit, en ek weet nie of jy moeilike omstandighede het, en ding is nie lekker vir jou nie. Maar as jy vanavond sê, weet jy, ek kan doen, om my oog van die golwe af te haal, en my oog op die Here Jesus te sit, dan wil ek vanavond sê, jy moet opstaan en sê, Here, ek wil dit doen. Ek wil dit doen. En ek gaan nou vir jou bid, en dan as jy voel, dis jy wil jou oog van die golwe afhaal vanavond, en jou oog op die Here Jesus, gaan ek jou geleentheid gee om te staan. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir vanavond, Here. Ek glo, jy het 'n afspraak gemaak met ons vanavond. Here, jy het my verwagting oortref, en ek weet, jy baie van ons verwagting oortref, En ek wil glo, Here, het vanavond deur die woord en deur die gees met baie van ons gepraat, en jy weet waar ons is, en Vader, partykeer word ons so opgevang in hierdie lewe, dat ons vergeet, maar ons gaan nie hier bly nie, hier is nie ons huis nie. Here, hier is 'n paar mense vanavond hier so wat hulle oë op die golwe begin hou het, en hulle is besig om te sink, en soos Petrus moet hulle vanavond uitroep, Here, help my. En as dit vanavond jy is, dan wil ek jy moet opstaan net daar waar jy is, en ek gaan laat jy saam met my bid vanavond. As jy voel, jy is besig om na die golwe te kyk, en jy is besig om te sing, wil ek jy net daar opstaan waar jy is. Dalk het jy regte behoefte vanavond om my te roep. Staan op, as jy wil opstaan vanavond. Is daar nog iemand wat wil opstaan? Okay. Ek wil jy met vanavond net hierdie woorde saam met my bid. Net al waar jy staan vanavond, net saam met my dit sê. Net Petrus se woorde. Jy gaan saam met my bid, Here, help my. Bid saam met my, Here, help my. Ons bid weer, Here, help my. Vader, dankie dat ons het gelees is vanavond in Hebreërs 11 vers 6, dat hy wat na u soek moet glo dat u bestaan, en die beloon wat na u soek. En Here, u weet waar elkeen van ons vanavond is, en as ons uitroep na u, dan help u ons. Dankie daarvoor. Seën vir ons vanavond. Ons bid dit in Jesus naam. En kinders van die Here sê, Amen.